Ek is Michael Du Plessis van Growgreen, besturende direkteur. Ek wil jou gou kort lank vertel waar kom Growgreen vandaan en waar hy vandag staan. Ons het in 2007 het ons gestig in George, baie klein besigheid met 'n Toyota bakkie, die rooietjie wat by ons staan wat ons sal nie los nie. Hy bly by ons op die maatskappy. Hy sal saam met ons die pad loop tot die einde toe. Het ons begin en ons het met mushroom kompos begin. Ons het gekweek en ons het kompos voorsien in kleiner maatskappye. Ons het ook toe groot begin raak en een TLB aangeskaf wat op hierkoop gekoop is, baie swaar gegaan, moeilik gegaan, vasbyt elke maand om deur die stap te gaan om te produseer en kliënte, en so het ons groter en groter geraak op die einde van die dag om meer te produseer aan ons kliënte. Daarna het ons bietjie meer groter geraak waar ons meer masjiene begin koop het, groot hoeveelhede bas gekoop het, ons eie lorries aangeskaf het om dit self op ons eie te begin doen. Om vinnig te spring is, ons het op daai stadium met handsielers gewerk, klomp manne en sakkies volgemaak met grawe, bietjie meer ge-upgrade, bietjie groter geraak tot ons 'n pakmasjien laat koop, Ierland laat invoer na Suid-Afrika toe, wat op hierdie stadium vir ons 2000 tot 9000 sakkies 'n dag kan voorsien. Ons het toe groter geraak waar ons eie brandname opgesit het, ons eie sakkies laat maak het, wat 'n groot impak op die besigheid gemaak het, groot verkoop, gooi mooie prentjie, soos hulle sê, 'n gesig verkoop. So ons het daai mooi uiteengesit dat dit netjies vertoon, ook 'n klomp geld impak gehad, maar ons het deur dit gedruk. Vandag staan ons met 'n groot maatskappy met organies, mushroom kompos, waar ons in groot maatskappye voorsien in die Kaap, Wes-Kaap, tot in Transvaal, as ook in die Noord-Kaap. Daarna het ons ook vinnig gegroei in plant-haier. Ons het ook baie excavators, dozers en trokke begin bykoop wat aanpas by die organiese maatskappy, wat saam kan werk. Het ons nou dit begin doen waar ons begin plotte skoonmaak, damme bou, as ook padwerke doen waarvan ons teerry. So ons plant-haier departement het baie groter geraak, veral met ons masjinerie. Daarna het ons besef ons ry ons eie produk waar ons trokke in hier Kaap toe en na die ander verskaffers toe. Besluit wel dit op die impak is dit vir ons baie duurder om trokke in te huur. En ons het besluit om ons eie logistiek te begin met langafstand lorries. Daarna het ons begin ons lekker groot trokke gekoop soos die een hier voor. Ons het nou so 8 van hulle wat hardloop nou 'n langafstand lorries met ons eie produk aflaai. As 'n persoon wat bel vir 'n produk, word hy gelaai en word onmiddellik afgelaai. So daar's nie 'n wagperiode op enige van ons produkte nie. En so het ons ook groter geraak waar ons nou die plant-haier logistics as ook die organies maatskappy groter gemaak het. Ek het twee seuns wat aangesluit het by die maatskappy MC en TG 2017 en 2021 wat 'n groot aanwinst was vir die maatskappy. Elkeen het sy eie afdeling, een doen logistieke, een doen die plant-haier afdeling en dit werk soos 'n bom. Sy familiebesigheid ontwerk baie nou saam, ons werk baie nou vir ons saam met ons mense en dit werk vir ons. Ek wil ook sê ons het 110 mense wat vir ons werk. Hulle word opgelei, hulle word op kursusse gestuur, hulle het hulle voordele en dis mense wat 'n lang pad saam met ons kom. Die belangrikste punt ook is die kliënte. Ons wil vir die kliënte baie baie dankie sê wat regtig ons op hulle hande dra, wat regtig ons produk koop, wat regtig ons masjiene huur, wat regtig ons trokke gebruik. Sonder kliënte, sonder mense kan 'n maatskappy nie bestaan nie, sonder daai inkomste nie. So ons wil graag aan hulle bitter dankie sê. Dan ten laaste wil ek graag ook noem, ons het in die oggende staan ons groep mense bymekaar, ons bid saam, ons dra ons dag op na die Here, want hierdie maatskappy is nie gestig deur 'n mens nie. Hierdie maatskappy is gestig deur gebed en ons sal nie staan waar ons vandag staan sonder die krag en die hulp van die Here nie. Ek wil graag vir julle baie dankie sê vanaand om my die geleentheid te gee. Ons wil julle graag sien, kom kuier vir ons hier in George, kom koop ons produk, toets dit. As daar enige foto's, bel my. Ons is altyd daar, ons hand is oop, ons hart is oop met julle te gesels. Dankie vir die geleentheid, lekker aan, totsiens.